Oh, I searched the world, but it couldn't fill me. A man's empty praise and treasures that fade are never enough. That you came along and put me back together, and every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you. There's nothing, nothing is better than you. Oh, I'm not afraid. My failures and flaws, Lord, you've seen them all, and you still call me friend. 'Cause the God of the mountains is the God of the valley, and there's not a place your mercy and grace won't find me again. Better than you, and there's nothing, nothing is better than you. Oh, there's nothing better than you, and there's nothing better than you, and there's nothing, nothing is better than you. You're the only one who cares.
I come out of agreement with the lie that you have left me on my own. I am not alone. I come out of agreement with the worry and the fear I've come to know. Now they won't have a hold on me. Protected. You never, never, never let me go. You said you wouldn't leave me and you won't. You're right by my side. Protector. I come into agreement with the truth that you are who you say you are. I can trust your heart. I come into agreement with whatever nice declared over my life. 'Cause I know that you fight for me. Protector. You never, never, never let me go. You said you wouldn't leave me and you won't. You're right by my side. Protector. You hide me in the shadow of your wings. Your presence is my peace, my covering, my song in the night. Protector. Protector. No weapon, no worry will prosper against me. No darkness, no evil will tease or torment me. No weapon, no worry will prosper against me. No darkness, no evil will tease or torment me. All power, dominion to one name is given. My fortress, my freedom, my refuge, my Jesus. All power, dominion to one name is given. My fortress, my freedom, my refuge, my Jesus. All power, dominion to one name is given. My fortress, my freedom, my refuge, my Jesus. All power, dominion to one name is given. My fortress, my freedom, my refuge, my Jesus. Protector. You never, never, never let me go. You said a protector. You hide me in the shadow of your wings. Your presence is my peace, my covering, my song in the night. Protector. Protector, protector, you never, never, never let me go. You said you wouldn't leave me and you won't. You're right by my side. Protector. You hide me in the shadow of your wings. Your presence is my peace, my covering, my song in the night. Protector.
my side, protector. You hide me in the shadow of your wings. Your presence is my peace, my covering, my song in the night, protector. I found you waiting by the well, unexpected. You were always there, tracing all my steps. Light up the way of your heart. To the mountains, move me like you to the wind, and I'll chase your voice through the dark. Fix my eyes on the unexpected and the wonder of your shadow step. So take another step. Your mercy paves the road ahead, unexpected. You are always good. You are always good. Light up the way of your heart. Move me like you to the mountains. Move me like you to the wind. And I'll chase your voice through the dark. Fix my eyes on the unexpected and the wonder of your shadow step. And I won't be afraid. In every way, you never fail. So have your way. Hear God, and I'll sing your praise. Fix my heart to yours. Ready for the unexpected. Ready for you. I can't explain your heart. I didn't trace out all you are. But when I think about the road took for love, I know your cranes will stay the path. I can't explain your heart. I didn't trace out all you are. But when I the road you took for love, I know your cranes will stay the path.
to the mountains, move me like you to the wind, and I'll chase your voice through the dark, fix my eyes on the unexpected and the wonder of your shadow stare, and I won't be afraid. In every way you never fail, so have your way, yeah, God, and I'll sing your praise, fix my heart to yours, ready for the unexpected, ready for you. So take another step. In Mark 12:43, Jesus comes to the temple with the purpose of teaching us a lesson about giving. He deliberately sits in front of the offering and watches as people put their money in. Many rich people come and put in large amounts of money, but Jesus wasn't looking at the amount, he was looking at their hearts. Finally, after all the rich people had showed off their tithes, a poor widow comes in and puts in two small coins worth only a few pennies. But this is what Jesus had been waiting for, and he doesn't waste a moment. He quickly calls his disciples together to teach them about the kind of giving that pleases God. He explains how giving out of your abundance isn't what God is interested in, because it doesn't help you rely on Him. This is what the rich people were doing, but the widow was different, and the difference was in what she was trusting in. The widow trusted God, knowing that He would stand true to His promise of providing for her needs, while the rich people trusted in their money. Jesus' point was that giving isn't about the amount, it's about the sacrifice. What and how we sacrifice will be different for each person, but we all have the ability to make sacrifices in our giving. The danger comes when we follow the path of the first group of givers. We give to look good, or we give out of a perceived obligation, or we give as a means to some other end. But God isn't interested in this kind of giving. The only giving that interests God is the kind that makes Him a priority above our money. This is why what we use our money for is such a big indicator of where our hearts are at. When we sacrifice something we want and give instead to God, we show that He has the top spot in our hearts. The poor widow trusted God and gave everything she had to Him, and this is why Jesus makes a point to highlight her sacrificial giving, because as we follow her example, she leads us right to Jesus. Grace and peace. Ek is regtig bly jy het ingeskakel en dankie dat jy ook hier die diens saam met ons deel. Ons is in ons derde deel van ons huidige reeks, steek die vuur weer aan, light the fire again. En twee weke terug het ons hierdie vraag gevra en dis waaroor dit gaan. Hoe lyk die vuur in my en jou hart vir God? Hoe brandend is ek en jy op die oomblik vir God nog? Hoe vol van passie is ek en jy op die oomblik nog vir God? En wanneer ons bezig is met hierdie reeks, hierdie maand, dan gee God vir my en jou die geleentheid om weer daar die vuur weer aan te wakker, daar die vuur weer aan te blaas, sodat ons weer close met hom kan wees en weer brandend vir hom kan wees. En ek wil net gou vinnig teruggaan. Ons het 'n ankervers vir die hele reeks. Dis 2 Timoteus 1 vers 6, waar Paulus vir Timoteus sê, "Therefore, I remind you to rekindle the gift of God that is in you through the laying on of my hands." En ons fokus spesifiek op die woordjie rekindle. En ek wil dit vinnig vandag weer sê, ek gaan dit nie volgende Sondag en daarna weer doen nie, maar ek wil dit graag weer vandag herhaal, dat die woordjie rekindle, letterlik beteken a fan into flame, nee, is die Griekse woordjie anatsuporeo. En ek het dit die vorige Sondag ook gesê, ek wil dit gou weer herhaal, dit bestaan uit 3 woorde wat basies saamgevoeg is om dan 'n spesifieke betekenis te gee. En dis die woordjie anna, zao
en pur in die Grieks. Die woordje anna in die Grieks betekent letterlijk to repeat an earlier action or whatever you're doing, do it again. Met andere woorden, iets wat jij doet wat werkt, hou aan om het te doen. Iets wat je in het verleden gedaan hebt, hou aan om dit te doen. Die woordje zou betekent letterlijk to be alive, lively or thriving. En die derde woordje is die woordje per en dit is die woordje vervier. So die letterlijke betekenis dan van hiervan is, en ik wil het gauw weer lees soos wat ik dit vir julle gegee het in die vorige twee sondae. Doen met enthousiasme en ijver alles wat jij in die verlede gedoen het, om die leven terug te sit in jou geestelike vuur. Wees vurig, heelhartig, ijverig, passievol en krachtig daaroor. Nou, vanoggend se thema is maak gebed een prioriteit. Make prayer a priority. Voor ons aangaan daarmee, kom ons sit net so in, kom ons maak ons oor toe en kom ons nader in gebed tot die troon van ons Here. Dear Father, this morning we praise you for Jesus and for the way he changes our lives. We praise you for your extravagant love that gives us hope, joy and courage. We praise you for your love that never lets us off, your love that never lets us down and never ever lets us go. We praise you for dealing with our fears, touching our lives and healing our brokenness and diseases. We praise you for always being there when we need you most. We praise you, Father, that every time we look to Christ, we are reminded there is nothing he does not know about us and nothing he does not understand about our lives. We honor you and we love you and we praise you as our King, as our Father, as our friend, in Jesus' name, amen. Die vorige twee sondae het ek gesê, en ek het so begin, en ek wil het vanochtend weer begin, dat een vuur wat aangesteek is, sal net bly brand, solang daar hout op die vuur gegooi word. Met ander woorde, as jy een vuur, sê jy het een kampvuur gemaakt, en jy gooi nie weer hout of takke of blare of enige iets op daar die vuur om hom te, of basically te fuel nie, dan sal daar die vuur stadig maar seker begin uitbrand. Stadig maar seker sal die vuur sy hitte verloor, sal hy nie meer so helder skyn nie, naderhand sal hy net begin smeel en uiteindelik sal hy uitbrand. En daar die beeld is dieselfde in ons geestelike lewe. Ons geestelike lewe is soos 'n vuur wat brandend moet wees vir God. En is dieselfde idee dat as ek en jy nie iets op die vuur gooi, as ons nie hout of fuel op die vuur gooi om hom te voed nie, dan sal ons geestelike vuur al hoe sadiger begin brand, hy sal minder hitte hê, naderhand sal hy begin smeel en hy mag dalk selfs uitbrand. So die vraag wat ons in hierdie reeks vir mekaar die hele tyd vra is, watter hout moet ons op ons geestelike vuur gooi, sodat ons dit weer kan aanblaas? Sodat daar weer 'n groot vuur kan wees wat lig maak, wat hitte kan maak, nee. In verlede week het ons gesê, die eerste stuk hout wat ons moet opgooi, is die woord van God, en dat ons gereeld tyd in die woord van God moet spandeer. Vanmôre se thema het ek gesê is, maak gebed 'n prioriteit, make prayer a priority. Met ander woorde, ons praat daaroor dat gebed is ook die hout wat ons op hierdie vuur moet gooi, en dit moet vir ons 'n prioriteit wees, om hierdie hout op die vuur te gooi,
sodat dit kan aangeblaas word. En dit is amper onmoontlik as ons praat oor geestelike lewe, as ons praat oor ons geestelike lewe, kan ons nie daaroor praat sonder om oor gebed te praat nie. En in gebed ervaar ons hierdie closeness met God, ervaar ons nabyheid met God. Ek wil amper so ver gaan en sê, gebed is die hartklop van ons geestelike lewe. Ek het verlede Sondag begin met 'n paar aanhalings toe ons gepraat het oor die woord van God. Ek wil graag weer 'n paar aanhalings van bekende skrywers met julle deel oor gebed. Die eerste een is van Samuel Chadwick. Hy skryf, "The one concern of the devil is to keep Christians from praying. He fears nothing from prayerless studies, prayerless work, and prayerless religion. He laughs at our toil, mocks at our wisdom, but he trembles when we pray." Nou die volgende enetjie is van Leonard Ravenhill. Hy skryf, "No man is greater than his prayer life." Die volgende aanhaling wat ek met jou wil deel is van R.A. Torrey. "We are too busy to pray, and so we're too busy to have power. We have a great deal of activity, but we accomplish little. Many services, but few conversions. Much machinery, but few results." Wat 'n treffende aanhaling. En dan die baie bekende Oswald Chambers, wat My Utmost for His Highest geskryf het. Hy skryf daarin, hy sê, "It is obvious that Paul did not regard prayer as supplemental, but as fundamental. Not something to be added to his work, but the very matrix out of which his work was born. He was a man of action because he was a man of prayer. It was probably his prayer even more than his preaching that produced the kind of leader we meet in Paul's letters." En die laaste aanhaling wat ek weer vir jou wil gee is ook van Leonard Ravenhill. "A man may study because his brain is hungry for knowledge, even Bible knowledge, but he prays because his soul is hungry for God." Dit is vir my baie treffend. Kom ek lees dit gou weer. "A man may study because his brain is hungry for knowledge, even Bible knowledge, but he prays because his soul is hungry for God." But he prays because his soul is hungry for God. Ek wonder hoe honger is jou siel vir God. Ek dink dis 'n vraag wat ons moet vra vir onsself, nee. Hoe honger is ons siel vir God, dat ons hom sal opsoek in gebed, dat ek by sy voete in gebed sal gaan sit en met ons praat. Jy sien, God nooi vir my en jou uit om in gebed na hom toe te kom. Hy nooi ons uit om hom aan te roep in gebed. Hy nooi ons uit om enigiets by sy voete te gaan neerlê. Hy nooi ons uit om met hom te praat. Jeremia 33 vers 2 tot 3 wil ek graag vir julle lees. "The Lord who made the earth, the Lord who forms it to establish it, the Lord is his name, says this, 'Call to me and I will answer you and tell you great and incomprehensible things you do not know.'" Watter uitnodiging en watter belofte, luister gou weer. God sê, "Call to me." En wat gebeur dan as ek dit doen? "And I will answer you," 'n belofte van God, "and tell you great and incomprehensible things you do not know." As ons kyk na die eerste Christelike kerk in die Nuwe Testament, dan sien ons dat gebed was vir hulle 'n baie belangrike prioriteit. Handelinge 2 vers 42 sê, en ons gaan net weer terugkom na hierdie teks toe, "They devoted themselves to the apostles' teaching, to the fellowship, to the breaking of bread, and to prayer." Hulle het nie net gebid nie, they devoted themselves to the apostles' teachings, to fellowship, to the breaking of bread, and to prayer. Okay,
So voor ons vanmorgen gaan sê, okay, hoe kan ek dan deur gebed die vuur aanblaas, kom ons praat gou vinnig oor verskillende vorme van gebed, want ek dink, dis is nogal een belangrike ding wat ek en jy moet besef, want dit gaan ook vir ons help om hierdie vuur aan te blaas, want baie keer is ons ignorant oor dit en dink ons, daar is net hierdie een manier om te bid, nie daar is verskillende vorme van gebed, en ek wil een paar van dit met julle deel, en die eerste is oorgawe en toewijding, surrender and consecration, dit hierdie idee neem ons van die Griekse woordjie prosyuge, wat vir gebed vertaal, wat vir gebed gebruik word, en in die Nuwe Testament is dit die mees algemeenste woord, of die mees algemene woord, wat gebruik word vir gebed. Letterlik 127 keer in die Nuwe Testament word hierdie woordjie vir gebed gebruik, en dit is die woordjie wat ons dan ook vind, in die tekst wat ek nou net vir julle gegee het, Handelinge 2 vers 42, they devoted themselves to the apostles' teachings, to the fellowship, to the breaking of bread, and to prayer. En die woordkie prayer, daar is hier die woordkie prosyuge, nee. Letterlik bestaan het uit twee Griekse woorde wat by mekaar gevoeg word om hierdie spesifieke betekenis te gee. En om het goed te verstaan wil ek het gou opbreek. Die een woordkie is pros, en die ander woordkie is euge. En die woordkie pros, die Griekse woordkie pros, beteken letterlik to be up close, up front, or in intimate contact with. Sien jy, daar kom die intimiteit van gebed, kom deur daar die gedeelte van die woord uit, nee, dat ek letterlik na by God kom in gebed, nee. En dan die tweede woordkie is euge, wat letterlik beteken a wish, a desire, a prayer, of wel, en selfs die idee van surrender. En een voorbeeld hiervan is, as jylle die Bybelverhaal ken van Hanna, wat nie swanger kon raak nie, en wat by God gebid het, en ingetree het by God, en God gepleit het vir een kind, en dan gesê dat sy hier die kind vir God sal gee, en eventually is Samuel gebore, nee. En dis die idee daarvan, he, dat is 'n beeld van 'n persoon wat so desperaat begeer dat God sy gebed beantwoord, dat hy bereid is om letterlik alles wat hy het, alles wat hy besit, prys te gee, sodat God sy gebed sal beantwoord. Dis die idee van prosyuge, wat ons dan sê is die eerste vorm van gebed, oorgawe en toewijding, surrender en consecration, en dis die woordjie wat ons die meeste van die tyd in die Nuwe Testament sien wat gebruik word vir bid of gebed. Nou as ons dit prakties maak, dan sê dit, ons moet in gebed in noue kontak met God kom. Ek praat met iemand wanneer ek bid. Ek praat met die lewende Here wanneer ek bid. Ek praat met die Skepper God wanneer ek bid. Ek praat met die Here wat sy lewe aan 'n kruis opgeoffer het sodat ek kan lewe. Ek praat met die God wat alles kan doen, by wie alles moontlik is. Ek praat met God wat vol liefde en barmhartigheid en genade is. En dit moet nie sommer net bolangs wees nie. So wanneer ek bid, dan kom ek in noue kontak. Ek kom in noue verbinding. Ek kom in 'n intieme verhouding met die lewende Here. So ek gaan nie net deur die motions nie. Ek sê nie net 'n gebedjie op nie. Ek dink dit is hoekom baie van ons baie keer sukkel om gebed te verstaan. Want baie van ons, veral die ouer geslag, het en dit is met mooie bedoelings gedoen, is as kind geleer om 'n gebedjie op te sê. En nou is ons volwassenes en nou sê ons gebedjies op. Nee, dis 'n gesprek. Dis 'n gesprek met God. En ek dink, julle wat jong ouers is en jong kinders het, mag ek vir jou vra, moenie vir jou kinders rympies leer om te bid nie. Leer hulle om met God te praat, leer hulle om deur gebed, van kleins af met God in gesprek te gaan, en in noue kontak met hom te gaan.
prakties verder beteken hier die hele gedachte ook, dat het nie net gaan daar oor dat ek vir God bid om my te help en my te sien nie, maar daar is 'n ander kant van die muntstuk ook. Dit gaan ook oor verandering en transformatie wat in my lewe plaasvind. So dis die eerste vorm van gebed. Die tweede vorm van gebed, en ek dink dis die een wat ons dalk die meeste ken. Dis die gebed van petisie of versoeke, petition of request. So met ander woorde, dis ek kom na God toe by wyse van spreke met my lysie en dis wat ek vir hom vra. En dit kom van die Griekse woordjie desis. En dit is die tweede mees algemene woord wat vir gebed gebruik word in die Nuwe Testament. Letterlik beteken dit 'n persoon se geroep om hulp. So met ander woorde, dit is 'n persoon se geroep om hulp dat God hom moet help, nê. Efesiërs 6 vers 18. Pray at all times in the spirit with every prayer and request. And stay alert with all perseverance and intercession for all the saints. Pray at all times in the Spirit with every prayer and request. And stay alert with all perseverance and intercession for all the saints. En hier, die woordjie wat met intercession vertaal word hierso, is dan eintlik die Griekse woordjie desis. Nee, hierdie, ek tree in, ek praat met God, ek vra vir God vir dit en vir dit en vir dit, en ek doen dit ook vir ander mense. Die derde vorm van gebed is danksegging, gebed van danksegging, nee, thanksgiving, waar ek na God toe gaan en vir hom dankie sê vir wat hy vir my doen, dankie sê vir hoe hy my gebede beantwoord, dankie sê dat hy vir my deurkom, ensovoorts, ensovoorts, en dit kom van die Griekse woordjie eucharistia, en ons sien dit in 1 Thessalonicense 5 vers 18, give thanks in everything, for this is God's will for you in Christ Jesus. Nou, kom ons pause net gauw 'n bietjie. Ek dink ons ken die gebed van petisie, waar ek vir God vra vir hulp, of vra vir iets, ons ken dit baie goed, want ek dink ons allemaal doen dit, ons het 'n natuurlijke instink om dit te doen. Maar ek dink ons vergeet baie keer om vir God regtig dankie te sê. En ek wil vir jou vra, hoeveel keer gaan jy terug en sê vir God dankie vir die gebede wat hy beantwoord het in jou lewe? Die goed wat jy hom gevra het, wat jy dalk al van vergeet het, nê. Hoeveel keer spandeer jy tyd in gebed om net vir God, voor jy iets van hom vra, net vir hom te eer en dankie te sê vir wie hy is en dankie te sê vir wat hy doen en dankie te sê vir alles wat hy vir my en jou gee en wat ons het in ons lewe. Jy sien, as ons dit begin doen, gaan ons begin ook om an attitude of gratitude aan te kweek in ons lewe, wat so 'n belangrike ding is. Die volgende vorm van gebed is wat ons sou noem die gebed van gesag, nee, the prayer of authority. En dit kom van die Griekse woordjie aiteo. En die letterlike betekenis is I ask or I demand. En die betekenis daarvan is, it describes someone who knows what he or she needs and authoritatively asks God for it. It primarily deals with tangible needs such as food, shelter, clothing. Nou mag jy dalk onmiddellik sê, as ons sê, dit beteken I ask or I demand. Ek kan ons nie goed vir God demand nie. Inderdaad, maar ek kom en dis a ernstige gebed en ek kan vir God ook vra, Here, U sê dat U sal voorsien en U sê dat U na U kinders sal kyk en ek het nodig dat U na my sal kyk, nee. Dis ook die idee daarvan. Here, ek het kos dringend nodig. Ek het klere dringend nodig ensovoorts. Dis a ernstige gebed, nee. Hierdie vorm van gebed, nee. Dis nie sommer net nie. Dis a ernstige ding, nee. En baie gebaseer ook op dit wat God vir ons sê in sy woord en wat hy vir ons sê hy eintlik vir ons sal gee en doen. En dan kom ons by wat ons noem smeking of supplication, die gebed van smeking waar ek letterlik by God pleit, waar ek by God smeek, dis die Griekse woordjie
en teuges, nê? En dit word baie keer vertaal met die woordjie intercessie, maar die betekenis is eintlik baie groter daarvan. Die letterlijke betekenis, en ek gaan het lees soos wat het geskryf word, nê? The action of asking or begging for something earnestly or humbly. Met ander woorde, ek vra vir God, ek pleit by hom, ek soep at hom vir iets spesifieks, maar ek doen dit met 'n nederigheid, met 'n humble hart en met erns. Hebreërs 4 vers 16 gee vir ons so moed as ons hieroor moet praat, nê? Dat ons inderdaad by God kan gaan pleit. Dat ons inderdaad met enigiets na God toe kan gaan. Dat ons inderdaad met ons versoeke na hom toe kan gaan. En ek dink baie van julle ken hierdie teks goed. Dis 'n teks wat vir my baie na in die hart lê. Hebreërs 4 vers 16, Therefore, let us approach the throne of grace with boldness, so that we may receive mercy and find grace to help us in time of need. Ek kan met boldness na die troon van die Here gaan. Ek kan met boldness met hom praat. Ek kan met boldness my versoeke vir hom bekend maak. Ek kan met boldness met hom praat oor wat in my hart aangaan. En dit beteken in Afrikaans met vrymoedigheid, nê. Ek hoef nie bang te wees, ek gaan my wegwys nie. Ek hoef nie te dink, maar ek is so sondig, ek kan nie met God praat nie, nê. Nee. God nooi my, nê. En as jy 'n wedergebore kind van God is, nê, dan het Jesus ons righteous gemaak. Ek het so baie al hieroor gepraat, nê. Hy het sy righteousness vir my gegee en hy het my unrighteousness vir hom gegee. En juist daarom het ek vrye toegang tot die troon van God en kan ek met vrymoedigheid, met boldness kom. Kan ek met hom praat, kan ek eerlik wees, kan ek my behoeftes vir hom bekend maak. In die laaste vorm van gebed wat ons ook sien in die Nuwe Testament is die gebed van intercessie of intercession, nê. En dit kom van 'n vreeslike groot Griekse woord huperintoukano, nê. Hierdie woordjie is net een keer in die Grieks in die Nuwe Testament tref ons dit aan. En die betekenis daarvan is letterlik to fall in on behalf of someone else and come to their rescue. En nou baie interessant, hierdie woordjie word net gebruik in konteks van die Heilige Gees. En dis in Romeine 8 vers 26. In the same way the Spirit also helps us in our weakness because we do not know what to pray for as we should, but the Spirit Himself intercedes for us with inexpressible groanings. Hier vind ons die woordjie, but the Spirit Himself intercedes for us with inexpressible groanings. Nee, so hy gaan staan letterlik in my plek. Ons praat baie keer van ons tree vir ander in of ons doen intercessie vir ander, maar dan gaan dit meer terug na die versoeke wat ons vir God gee of dat ons in die plek van iemand anders by God pleit, nê. Maar hierdie woordjie hierso huperintoukano, die Griekse woordjie, 'n regte tongknoper, nê, beteken die intercessie van die Heilige Gees in ons lewe. OK, dis die vorme van gebed, nê. En met elkeen van daai vorme van gebed, nê, gebeur daar iets spesifieks. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy nie net altyd dieselfde vorm van gebed sal hê, as ek dit so kan stel. Altyd dieselfde woorde, altyd dieselfde inhoud, soos 'n rympie nie. Nee, dat ek regtig hierdie verskillende vorme van gebed ook sal toepas in my lewe en sal weet ek kan na God toe gaan met vrymoedigheid, enige tyd, altyd, nê. Nee. Nou, oké, kom ons maak dit nou prakties. Kom ons vra dan vir mekaar die vraag. Hoe blaas ons die vlam deur gebed weer aan? How do we fan the flame through prayer? Miskien voor ek dit antwoord, moet ek net sê, gebed is 'n geweldige groot onderwerp. Dit is amper... Nee, kom ek stel dit so. Dit is baie moeilik vir my om in een boodskap reg te laat geskied aan die ongelooflike krag
van gebed en alles wat ons kan leer oor gebed. En daarom gaan ons die vraag beantwoord, hoe blaas ons die vlam deur gebed weer aan op een praktische manier, wil ek dit vir jou kom sê. Op een praktische manier wil ek vir jou sê, hoe kan jy gebed gebruik om die vlam weer aan te blaas? Dat is baie meer wat ons oor gebed sou kon sê, maar in die context van ons thema is dit waarna ons gaan kyk. En die eerste ding, en dis verskriklik belangrik, nee, is besef dat gebed krag het. Realize that prayer is powerful. Jy sien, as ek dink dat gebed maak nie 'n verskil nie, hoekom? Hoekom sal ek bid? As ek dink dat God nie luister wanneer ek bid nie, of as ek dink, soos wat baie mense baie keer sê, my gebede slaan teen die plafon vas, hoekom sal ek dan moeite doen met gebed? Dan het dit mos nie krag nie. So dit is so belangrik dat ek en jy sal besef, dat opregte gebed het geweldige, geweldige, geweldige krag. Nee, Jakobus 5 vers 16 sê dit so mooi, the prayer of a righteous person is very powerful in its effect. En nou wil ek gou vir jou sê, voor ek hierdie hele begrip in my lewe verstaan het van righteousness, nee, was dit vir my 'n moeilike vers, en ek het na dit gekyk en het gedink, maar, okay, ek hoor dat gebed is powerful, maar, I'm not righteous. Daar's soveel foute en soveel tekortkominge in my lewe, en is miskien hoe jy ook mag voel, dan dink jy, hoekom sal God na my luister? En tot ek verstaan het wat gebeur het aan die kruis, nee, regtig die beginsel van righteousness vir my oopgegaan het, dat Jesus, wat volkome righteous is, hy het sy righteousness vir my gegee, en my unrighteousness vir hom gevat by my wedergeboorte. En daarom is ek righteous. En as jy wedergebore, is jy righteous. En nou sê hierdie tekst, dat the prayer of a righteous person, met ander woorde, kom ons maak dit prakties, die gebed van 'n wedergebore kind van God, is very powerful in its effect. So, die gebed van 'n wedergebore kind van God, is krachtig. Dit het krag, dit het mag, dit het betekenis, nee. Nou mense, dis belangrik dat ek en jy dit sal besef, want gebed is vir my geestelike lewe net so noodsaaklik soos wat oefening vir my liggaamlike liggaam is. Wat gebeur as ons nie oefen nie? Jou liggaam gaan agteruit. Dis so. En jy is nie fit nie, en dit het 'n invloed op dit, en dit het 'n invloed op dat. En vir op hoe jy function, jy voel nie altyd so lekker nie, het brain fog, ensovoorts, ensovoorts. Wanneer ek en jy nie bid nie, wanneer gebed nie belangrik is in my en jou lewe nie, dan het ons ook rimpel effek daarvan in ons geestelike lewe. En ons verloor passion. En ons het nie altyd authority nie. En ons weet nie altyd wat om te doen nie. En daar is nie vrede nie, en daar is nie rustigheid nie, en daar is nie kalmte nie, en daar kom angstigheid, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. So, die eerste is besef dat gebed krag het. Die tweede is bid met vrymoedigheid, pray boldly. Ons gaan terug, ons herhaal so 'n bietjie wat ons net nou gesê het, nee. Hebreërs 4 vers 16, ek het net daaroor gepraat, therefore let us approach the throne of grace with boldness, so that we may receive mercy and find grace to help us in time of need. Ek wil ons 'n bietjie verder uitbrei daaroor, nee. As ek met vrymoedigheid, met boldness na God kan gaan, dan beteken dit ek kan gaan soos ek is. Ek wonder hoeveel van julle onthou vroeër dalk toe jy klein was, toe jy jonk was, toe jy tiener was. Baie keer bidure, en die ou oomies wat gewoonlik opgestaan en gebid het, en die vreeslikste, grootste woorde gebruik het, nee. En verstaan my nou baie mooi, ek kritiseer nou nie dit nie, ek wil niks sê oor hulle gebede nie, want ek en jy mag dit doen nie. Wat ek wil sê is, dat ons het baie keer na daardie gebede geluister, en dan dink jy, ek kan nie so bid nie.
ek het nie soveel woorde om te bid nie. Ek kan nie op die manier bid nie en ons het basis ons vrymoedigheid verloor en daarom baie mense is bang om voor ander mense te bid juis hieroor, omdat ons hierdie idee dat jy met mooi woorde gebruik, jy moet groot woorde gebruik ensovoorts. Nee mense, dis nie waaroor het gaan nie. Ek en jy kan absoluut met vrymoedigheid met God praat en ons kan om toe gaan net soos ons is. Ons hoef nie groot woorde te gebruik nie, ons bid nie rympies nie, nee, ons praat met hom, hoekom, want hy is ons Vader, hy is ons Here, hy gee om vir ons, hy gee om vir jou, hy gee om vir my. Jy gaan toch praat toch nie met jou aardse pa, met hierdie, hoe, Vader, bla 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 bla, hierdie vreselike woorde nie. Nee, jy sê vir hom, papa, of pa, en dis hoe jy praat. Ja, ons praat met respect en met ontzag met God. Maar die punt wat ek probeer maak is, moet nie pretend wanneer jy met God praat nie. Gaan met vrymoedigheid na hom toe, net soos jy is. En dan kan ek met vrymoedigheid met hom praat oor alles, oor enig iets. Ek kan letterlik oor enige iets met God praat. Hy nooi my om dit te doen. Niks is te groot om met hom oor te praat. Niks is te klein of te onbelangrik vir my hemelse Vader, dat ek nie met hom daaroor kan praat nie. Die derde manier hoe ek dan die vlam aanblaas deur gebed is, wees 100% eerlik wanneer jy bid. Be 100% honest when you pray. Dit help nie, ek praat met God, maar ek hou goed terug, of ek pretend, alles is okay terwyl dit nie okay is nie, of ek sit 'n masker op. Nee, God weet in elk geval wat in my hart aangaan, en in wat in jou hart aangaan. Hy weet wat in my lewe aangaan, hy weet wat in jou lewe aangaan. Hoor wat sê die psalmdigter van psalm 55, hy sê dit so mooi, vers 4, my heart pounds in my chest. Hy praat met God, nee. The terror of death assaults me, fear and trembling overwhelm me, and I can't stop shaking. Dis wat hy besig is om vir God te sê, binnen in sy gesprek met God, binnen in sy gebed met God, hy is 100% eerlik met God oor wat hy beleef en wat hy ervaar. Psalm 69 vers 5, hoor wat sê die psalmdigter, O God, you know how foolish I am, my sins cannot be hidden from you. Jy hoef letterlik niks vir God weg te steek nie. Jy hoef nie jou sonde vir God weg te steek nie, want hy weet het in elk geval. Jy hoef geen ander ding vir hom weg te steek nie. Jy hoef nie jou emosies, die turmoil in jou hart, of wat ook al, jou vrese, jou angs, niks van dit hoef jy vir God weg te steek nie. Nee, wees jouself en wees 100% eerlik wanneer jy bid en praat met God. Deel alles met hom, net soos wat jy dit ervaar. Jy hoef nie mooie woorde te gebruik nie, jy hoef nie mooie uit te druk nie. Just be honest. En jy sal sien, dit het amazing, amazing, amazing waarde en betekenis. Selfs nog voordat God jou gebed beantwoord. Die blote feit dat ek met God kan praat oor wat in my lewe aangaan, oor die vrese wat ek beleef, die brokenness wat ek beleef, die bekommernis wat ek beleef, ensovoorts, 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 voordat God nog eers geantwoord het op daai gebed, die blote feit dat ek met hom daaroor kan praat en anders met hom kan wees, het alweer die effek van rustigheid, kalmte, 'n innerlike vorm van vrede. En op daai manier blaas jy hierdie vlam van jou geestelike lewe weer aan, want dan kom ek noue kontak met God weer. Die vierde een is, bid die woord. Pray the word. Nou, verlede sonderdag het ons gepraat oor hoe om die woord te gebruik, nee, om jou vuur weer aan te blaas. En nou praat ons daar oor bekend, ons sê gauw, okay, bid die woord, pray the word, en specifiek die beloftes van God, nee. Nou, dis baie interessant dat God sê, ons moet hom herinner. Nou sê, maar hoekom moet God herinner, hy kan alles onthou?
dit is eintlik 'n uitnodiging vir my om te sê, Here, ek kom na u toe en ek staan op hierdie belofte, nê. Psalm 119 vers 49-50. Remember your promise to me, sê die psalmdigter. It is my only hope. Your promise revives me, it comforts me in all my troubles. Jy sien, as ek nie 'n verhouding met God het nie, dan hoe doen ek so iets? Maar dis soos die, ek wil vir jou die beeld gee van dit, want dit is vir baie mense moeilik om hierdie ding te verstaan. Die beeld is van die klein seentjie wat sy pa vir hom sê, dat vrydagmiddag na werk gaan hy vir hom vat en dan gaan hulle roomys koop. En vrydagmiddag kom pa by die huis en hy is moeg en hy het vergeet van die roomys, let wel God vergeet nie. Ek wil net vir jou beeld gee en dan sê sy seentjie vir hom, papa jy het gesê, vrydag as jy klaar gewerk het, vat jy my vir roomys. Dis die idee, daar is een relationship, hy is my hemelse vader, ek is sy kind en daarom kan ek vir hom sê, Here, vader, iets vir my beloof, iets gesê in die woord, dit en dit en dit. En ek herinner hom daaraan en ek staan daarop, nee. Jesaja 43 vers 26 sê God, remind me, let's argue the case together, recount the facts, so that you may be vindicated. Maar kom ek sê net gou gou, wanneer ek dit doen, wanneer ek so met God praat in gebed, nee, dan doen ek dit met nederigheid, en ek doen dit in afhanklikheid. Deel van ook om die woord te bid is om te sê, die woord van God sê, en ek quote dit in my gebed, nee, dit is ook deel van dit, maar ek doen dit nie manipulerend nie. Ek doen dit met nederigheid, en ek doen dit in afhanklikheid. En ek doen dit en ek erken die gesag van God se woord. En dan die volgende manier, nee, en ek het al so baie met ons gemeente hieroor gepraat, en kom ons vat weer een oomblik vir môre daaroor, is keep a prayer journal, hou een gebedsjournaal. Ek wil spesifiek sê in Engels, keep a prayer journal. Beteken, jy skryf partykeer jou gebede neer. Dit het geweldig waarde. Ek sal nie sê, dit moet jou enigste vorm wees nie. Nee. Dit is een manier. Maar dit het geweldige betekenis om dit te doen. Vooral as mens nie daarna voel om te bid nie. En nou sê jy, maar hoe is dit dan, as ek nou na by die Here leef, moet ek mos altyd daarna voel? Nee, ons is mense. En partykeer beleef ons emotions wat in waarboel is. Partykeer is ek moeg. Partykeer kan ek nie fokus nie, ensovoorts. En wat ek ervaar het in daai tye, is dit so amazing om te gaan sit met jou prayer journal en jy begin vir God 'n gebed skryf. Nou God kan lees ook. En ek sê dit met groot respek. So, ja, dit is ook 'n vorm van gebed en jy kan dit skryf en as jy wil, kan jy daarna sit met die journal en dan kan jy dit vir God lees. Dit het geweldig waarde. En wat ek ervaar is, baie keer druk jy jouself net beter uit wat jy wil sê wanneer jy dit skryf. En wat vir my persoonlik help met dit is, my gedagtes is baie meer gefokus. My gedagtes dwaal nie so maklik nie. En natuurlik versterk dit my geloof. Hoekom? Want nou kan ek teruggaan in die toekoms, nee. En ek kan sê, wauw, kyk wat het ek vir God hier gevra. Ek het al vergeet, ek het dit vir hom gevra. En kyk wat het hy gedoen. Kyk hoe het hy geantwoord. En my geloof word daardeur versterk. Die laaste manier hoe om gebed te gebruik om die geloofsvuur weer aan te blaas, is maak gebed 'n gewoonte. Make prayer a habit. En nou moet jy vir my sê, ja maar, ons moet nie goed uit gewoonte doen nie. Ja, dis waar, maar daar is so iets soos goeie en slegte gewoontes, nee. En ons moet die goeie gewoonte van gereelde getroue gebed aanleer. Nie gebed waaraan die inhoud is, nie gebed waar ek 'n rympie op sê, nie gebed waar ek net deur emotions gaan nie, maar al die gebed waarvan ons vanmôre gepraat het, maar ek maak dit 'n gewoonte in my lewe.
1 Thessalonicense 5 vers 17 sê Paulus baie duidelik, hy sê, never stop praying. Moenie dat gebed net iets wees in jou leven wat jy los nie. Moenie ophou bid nie. Lewe lewe van gebed. Dit sou ook beteken, mense, dat deur die dag kan ek met God praat. Vinnig skiet gebedjies. Daar waar ek agter die kar se stuurwiel sit en ek ry werk toe of wat ook al, kan ek met God praat. Moet net jou oë toemaak as jy dit doen nie, nê. Ek praat met hom, ek is in gebed met hom en dan is daai tyd natuurlik weer wat ek spesifiek tyd afsonder. Ek maak my deur toe soos wat Jesus sê wanneer die disippels leer om te bid, nê. En ek gaan in my binnekamer en ek gaan daar waar ek alleenig is en ek spandeer alleen tyd saam met my Here in gebed, nê. Moenie wag tot jy daarna voel om te bid nie, nê. Doen dit net. En wees opreg wanneer jy dit doen. Wees honest wanneer jy dit doen. Dit is 'n baie goeie gewoonte om aan te leer. Dit is so belangrik. So mense, kom ons sê vir mekaar ten slotte, ek en jy sal baie keer nie daarna voel om te bid nie. Baie keer sal ons fokus versteurd wees of ek sal gesaaitrekt wees of what have you, nee. Maar kom ons sê dit vir mekaar. Gebed is nie veronderstel om afhankelijk te wees van hoe ek voel of hoe jy voel nie. Is dit veronderstel om afhankelijk te wees van my gevoelens of jou gevoelens nie. Nee, mense. Gebed is ook 'n geestelike dissipline. En daarom is gebed ook 'n keuse. Ek kies om al is ek moeg met God te gaan praat. Ek kies om al is ek dalk gesaai trek en my fokus op 'n ander plek om die deur te gaan toemaak en saam met God te verkeer. Ek maak 'n keuse om te bid al voel ek nie altyd daarna nie. En let wel, ek moet dit nie doen sodat ek nie skuldig voel nie. Ek moet dit doen omdat ek 'n verhouding met die lewende Here het en omdat dit vir my belangrik is en ek wil graag met hom praat. En ja, dan kan ek vir hom sê, Vader, ek is so moeg vanaand. My fokus is nie lekker nie. Maar dankie dat ek weet, ek ken my nie, verstaan my nie. Dis, dan is ek honest met hom, nee. Want hy is my geestelike pa. Hy is my hemelse vader. Jy sien mense, hoe meer tyd ek en jy in gebed spandeer, hoe lekkerder, by wyse van spreke, sal dit vir my in jou word. Hoe meer tyd ek en jy by God se voete in gebed spandeer, hoe meer sal ek dit wil doen. Maar die teenoorgestelde is ook waar, hoe minder tyd ek in gebed spandeer, hoe minder sal ek dit wil doen. So, hoe meer ek my gaan inoefen om by God se voete te sit, hoe meer ek my gaan inoefen in die verskillende vorme van gebed, hoe meer ek my gaan inoefen om met God honest te wees, 100% eerlik te wees, om met vrymoedigheid met hom te praat, om my versoeke vir hom te gee, om hom te aanbid, om dankie te sê, ensovoorts, nee, hoe meer ek dit gaan doen, nee, hoe lekkerder gaan dit vir my word, hoe meer gaan ek dit enjoy, en hoe nader gaan ek aan die lewende Here kom. En wat gaan gebeur, mense, as ek en jy dit gereeld begin doen? Hierdie geestelike vuur van ons gaan aloha warmer word, hy gaan harder brand, hy gaan sterker brand, hy gaan 'n groter lig maak, nee, my passie gaan weer gestir word. Maar dit vra dissipline, dit vra 'n keuse, en ek wil weer sê wat ek vir die week gesê het, dis waar ons baie keer uitmis. Ons het die wil, maar ons het nie noodwendig die wil om te doen. Ons wil die woord lees, maar ons nie noodwendig die wil om te gaan sit en die Bybel oop te maak nie. Ons wil tyd in gebed spandeer, maar ons nie noodwendig die dissipline om die deur te gaan toemaak en by God se voete te sit en met hom te praat nie. Ons het hierdie geestelike dissiplines nodig. En ek en jy moet leer om ons geestelik te dissiplineer ook. In gebed is so belangrik. En onthou wat ons in die begin ook gesê het, nie, die belofte wat God sê, dat as ons na hom roep, nê, dat hy ons sal antwoord en dat hy goed aan ons sal uitwys en sal openbaar. So ek wil regtig vir jou vir môre wil ek vir jou sê,
doen moeite met gebed. Maak dit een prioriteit in jou geestelike lewe. En kom ek sluit af weer eens deur vir jou die vraag te vra wat ons verlede week gevra het. Hoe graag wil jy die vuur in jou hart vir God weer aanblaas en aanwakker? Jy sien, as jy tevrede is met hoe die vuur lyk, maak nie saak hoe groot hy brand of hoe klein hy brand of hy net smeel nie. As jy tevrede is waar jy is geestelik, hoekom sal jy meer doen? So hoe graag wil jy hierdie vuur sterker laat brand? Hoe graag wil jy hê dat hierdie vuur meer hitte moet maak? Hoe graag wil jy hê dat hierdie vuur meer lig moet maak? En die antwoord daarop sal bepaal of jy gaan kies, of jy gaan moeite doen met God se woord, wat ons verlede week geleer het, of jy gaan moeite doen met gebed, of ek gaan moeite doen met God se woord, of ek gaan moeite doen met gebed. So hoe graag wil jy die vuur weer aanblaas? Kom ek sê vir jou, wanneer gebed vir jou en my prioriteit is, prioriteit word, dan sal jy die vuur nie anders kan as om aangeblaas te word. Hy sal sterker brand en ons sal die effek en die resultate daarvan in ons geestelike lewe sien. Guaranteed. So kom ons vat hierdie week. Kom ons vat hierdie week en kom ons gaan dink weer hieroor. En dalk het ons nodig om terug te gaan na die Here toe en te sê, Here, ek het U afgeskeep. Ek het min by U voete gesit. Dalk moet ons vir die Here gaan sê, Here, ek was nie altyd met U 100% eerlik nie. Of dalk moet ons die Here vir die eerste keer besef, ek kan kom net soos ek is. En van nou gaan ek met vrymoedigheid kom, net soos ek is. Ek wil jou regtig challenge. Maak erns met gebed. Maak gebed 'n prioriteit in jou lewe. Kom ons maak ons so toe. Hemelvader, is so amazing dat U ons nooi om na U toe te kom, om uit te roep na U. Dat U vir ons sê ons kan by U voete kom sit. Dat ons met vrymoedigheid kan kom. Juist omdat Jesus alles vir ons betaal het en Hy ons righteous gemaak het deur sy bloed. Dankie dat ons weet U is nooit te besig vir ons, U luister en U hoor ons. Dat ons weet U verstaan ons. En Here Jesus, dankie dat ons met U kan gesels in gebed, dat ons net honest en met U kan wees en kan sê wat in ons lewe aangaan. En dankie Heilige Gees dat ons weet U tree ook vir ons in. U draai ons krom woorde baie keer reguit by wyse van spreke. Here, my gebed vir ons gemeente, vir almal ons gemeente, vir my en my gesin, vir elkeen wat 'n besoeker is, vir elkeen wat vanmôre my stem hoor, is my gebed, Here, help ons om gebed 'n prioriteit in ons lewe te maak. En soos ons dit doen, Here, laat dit vir ons lekker word. Laat ons so connection met U begin belewe in gebed, dat ons dit sal mis wanneer dit nie daar is nie. En dat dit nie skuldgevoel is wat ons sal laat bid nie, maar 'n honger vir U is, wat ons na U voete toe sal dryf. Here Jesus, ek wil nou U bloed afbid oor elkeen wat my stem hoor. En ek wil vra dat U elkeen sal toevou in U bloed, sal omhul in die bloed, dat die elkeen ook sal beskerm teen COVID, dat die elkeen sal beskerm teen onheil, enige vorm van onheil. Ek wil bid dat die Vader die hand van bewaring oor elkeen sal hou, wat vanmorgen my stem hoor. En ek wil bid dat die saam met ons deur die week sal stap, dat die ons sal lei, dat die voor ons sal uitgaan, en ons pad gelyk sal maak. En ons sal help in alles wat ons doen.
En ek bid, o Heilige Gees, blaas van u kant af ook die vuur in ons harte weer aan. In Jesus naam. Amen.
Let it fall away. Let it fall away. If it's not what you want to, anything apart from you. Let it